Sophia. Hans die skipper. Ja, Hans, die jare het verby gegaan. En ek is 'n eensame man, wat lief van herinneringe aan jou en die dinge wat ons albei so goed geken het. En ek sien jou spore, lewensgroot, onvergeetlik. My dae van skoolhou is verby, al mag ek nog soms die kerkdienste lei. Die wêreldjie wat ons geken het, lyk anders nou. Want al is daar nog vissermanne hier, Hans, daar was nog nooit weer 'n Hans die skipper. Ek onthou jou, Hans, altyd maar uit op die blinkblou see in die vroegte van die môre. Om die bergpunt daarvoor, die diep see in, altyd maar uit met ou Sophia, om die skatte te gaan haal uit die blou dieptes. Jy was 'n man wat die see geken en liefgehad. Al sy buie geken het. Die noordewind en die westewind. 'n Man wat gewaag het ver uit, sonder vrees en met die trots van sy voorgeslag. Want jy was nie net visser nie, maar 'n skipper wie se woord wet was. En wat met die see gepraat het, soos met 'n vriend. Ek onthou, Hans. Ja, Hans. Ek onthou. Hoe jy die hawe ingekom het met jou volgelaaide skuit. Ingekom het soos 'n viking. Die seil in die mas af. Gryp die riemen. Al die vis en sleep die skuit uit. Jy zoekt die skool, Maasbieker? Wat het daar gemaakt? Wat het jy gemaakt? Maasbieker met jou makrielketen? Ek sal wat jou weer kry. Dat moet nou inkry met julle twee. Hoeveel keer het julle al gesê die strijding moet ophou? Ja, wat? Dag, Hans. Dag, meester. Maar jy is vroeg terug vandag. Ek het maar net so pas van die skool afgekom. Die vangs is seker goed vandag. Ja, meester. Die see het vandag weer sy skatte opgelewer. Môre, meester. Hou jy nog van die visvang, Johan? Ja, meester. Jy kan nooit dink nie. Meester moet hom op die skuit sien. Hy kan al netjies leweer. Hy is handig, meester. 'n gebore seeman. Goeiemôre. Goeiemôre, Johan. Hoe het het vanoggend gegaan? Goed, dankie, Tab. Wat vry vir die bosvisterman? Is nie te koop nie, is bespreek. Dit lieg jy, knapie. Wie sou by jou vis bestel? En ek glo ook nie as jy dit self gevang het nie. My pad het heel eindelijk. Hoe klink dit vir jou? Wanneer verdien jy soveel? Weet jy, Hans, ek benei jou see, daar waar jy met jou gedagtes in die skuit sit. Ja, meester. Die see is goed. Maar jou werk is ook goed. Ek wonder soms, jy sien gou vrug op jou werk, my vriend. Willem! Ja, wat? Kom sê my by die huis as jy die viskaas kon gemaak het. En maak gauw. Ja, wat?
Ek wil met Nelie se moeder gaan praat. O ja, en met jou ook nog. Maar dit help nie so lank soos jou gedagtes so vol seewater is nie. Ek sal liewer later kom, as die brander stiller is. Zeker, meester. Kom maar enige tijd, meester. Enige tijd. Tot ziens, meester. Dag, Hans. O, ek is jammer ek het nie klein geld nie. Dan moet jy dit vir my opskryf, my naam is beskoen. Morgen nog, Bella. Môre, Hans. Jou rekening is al baie hoog. 6 pond en is nog nie eers die 15e van die maand. Zakje twak, alsjeblieft, Niggie. Goeie vangs gehad, Hans. Ja, die zee is altijd goed voor mij, nog, Bella. Altijd. So reken jy, Hans. Dank je, Niggie. Dank je. Hoe lijkt het, Pitty? En jij niet een sierklontje voor Omi niet? Oh, ik zie je het niet, hè? Dank je, mijn kind. Dag, vrouw. Dag, man. Heb je die varkens al kost gezien, mee? Ek het hulle nou net klaargevoer, vader. Ah, je moet er goed oppassen met zien. Ik heb een groot plan met hulle. Ai, maar die terkjes maken voorhand zo, vrouw. Die zee het vandaag weer gewemel van die visstrein. Ons het een prachtige vangst gehad. Ja, Hans. Maar hoe dikwijls gebeurt dit? Die zee is altijd goed voor mij, vrouw. En morgen zal het weer net zo'n prachtige vangst zijn, hè, meester? Ja, vader. Wat ga je doen, aan? Ek gaan net gou daai vis na Ransina toe bring, vader. Dit geloof ek nie. Ek dink daai vis is 'n persent vir Nelie. Ag nee, ma. Nee, nee. Ag, man, spot ook. Persent vir Nelie. Wel, ek het nou so daaroor gedink. Nelie is 'n skrandermeisie. Sy verdien 'n geleentheid om verder te leer. Hoe bedoel, meester? Daar's 'n moontlikheid dat ons vir haar 'n beurs kan kry. Sal jy gewillig wees om haar verder te laat leer? Ek verstaan wat meester bedoel. Maar dan sal sy die huis moet verlaat en ek het haar baie nodig, meester. Baie nodig. Nou ja, in daardie geval dan laat ons dit maar so. Sy's 'n groot hulp vir my, weet meester. 'n Baie groot hulp. Ja, ek weet, Sina. Dis jammer, maar ons sal dit maar daarbey moet laat. Is sy tuis? Nee, sy gaan water haal, meester. Hoewel, as hulle kan seker raakloop op pad na Hans toe. Ja, sy is by die fontein. Tot ziens, Sina. Totsiens, meester. Dag, Nelly. Oeh, Dis maar net ek, Nelly, jou kind. jy moenie vir my so laat skrik nie, Koos. Wat wil jy? Ek wil jou net help, Nelly, jou kind. Jy hoef nie te skrik nie. Ek kan nie myself dra dan. Maar nie so goed as wanneer ek jou help nie. Los my rooi, Koos. Ah! Skree sal nie help nie. Ek hou jou vas tot jy goed is vir my. Jy ken my mos. Ons het dan saam groot geword. Kom nou, Nelly. Laat my los, rooi, Koos, hoor jy? Laat my los! Duivelskind! Wat los vir Nelly, hoor jy? Laat daar staan. Nie vir jou nie, kale neet van visser wat jy. Wat gaan hier aan? Is julle alweer aan beklei? Skaam julle om soos volk aan te gaan in hierdie tyd van die jaar. Vrede op aarde en die mense welbehaag. Dit is ons boodskap in die tyd. Toe gaan nou huis toe. Wag maar. Ek sien jou nog kry. Ek sal saam met jou huis toe stap, Nelie. Is jou vader nou thuis, Johan? Hy was, meester. Hy sê jou nie weer plan nie, Nelie. Dit lyk my ek sê jou moet oppas van nou af. Maar jy lyk druk besig. Ja, meester, Kersfees is maar altyd 'n besige tyd. Sit. Dankie. Hans en Johan is gelukkig om iemand te hê wat sulke lekkernye vir hulle kan maak. Fooi tog, meester. Wat sal Kersfees tog nou ook vir hulle wees sonder 'n bietjie lekkernye? Die lewe op die see is nie maklik nie. Sê vir my, Trainie, is Johan gelukkig? Nee. Nee, ek kan nie sê dat hy gelukkig voel. Die see was altyd sy vader se lewe. Ja, meester.
Nie 'n lewe om te begeer nie. Reg. Van die skuit verlede jaar omgeslaan het en die 2 volk verdrink het, voel ek nooit gerus nie. Maar Hans is daarop uit om 'n visser van Johan te maak. Ek sou graag wil sien dat hy verder gaan leer. Dis ook my begeerendheid, meester. En dat hy skool toe gegaan het, is maar ek wat vir Hans omgepraat het. En Johan self? Wat wil hy hê? Hy hou nie van die see nie, meester. Johan wil sy hande gebruik, nie met 'n vislyn vashou nie. Die Here sal die weg aanwysendig tree nie. Hy sal sorg. Ja, hy sal sorg. Miskien moet ek liewer met Hans self praat. Hy sal by Galjoenklip wees, meester. Hy kry altyd seekat daar vir sy aas. Nou ja, tot ziens nog training. Tot ziens, meester. Dag Hans. Dag, meester. Maar altijd aan die gang, Hans. Ja, meester, wat zal ik zeggen? Jij kan nooit denken, nie, maar die duivelsgoed kruip ook zo netjes weg vandaag. Die seekat. Juist, meester. Vanmorgen is een vangkans. Daar bij die tweede weibank. Die tweede weibank. Zoals meeste mensen zien echt maar het één groot zee. Jij kan niet denken, niet. Kijk daar ver waar die groot wanders zijn het donker maakt. Daar begint die tweede weibank. Morgen zal er volop zilvervis wees. Jij kan niet denken, niet. Als die blauw verwielt tot bij daar die rotsen daaronder stoot. Maar word je dan nooit moe van visvang, niet Hans? Nee, wat wil moeg? Wie zou dan moeg worden? Dan kan ik net zo wel vragen of meester niet moeg wordt voor die spullen of vreemd niet. Net kan de mensen niet vlug op jouw werk zien, niet Hans? Ja, meester, scholen is zwaar werk, maar goeie werk. Zoals visvang ook. Visser, ik liefde voor die zee. Dat is toch altijd mooi, meester. Jij kan nooit denken, niet. Maar die disciples van die Here, was hulle dan niet ook vissers, niet? Ik bewonder jouw moed en lust, Hans, om maar altijd weer uit te gaan. Jij kan nooit denken, niet, meester. Die zee is goed en vriendelijk. Maar niet altijd niet. Je moet niet op paard opklimmen als je in de verkeerde bij is, niet. Zo ook met de zee. Jij moet luisteren naar zijn stem. Hoezo? Wat van zijn stem? Zijn stem verandert altijd makkelijk. Hoe zal ik zeggen? Je moet zijn stem kennen. En dan moet je luisteren naar die wind, meester. Ik zeg altijd voor mijn volk. Volkies, hou net die wind op. En die eerste dans van die witskijmpies op die branderse rug. Moeg voor die zee. Meester, als alle verhaansieskipper hier wegvat, dan gaat hij dood. Dood. Net zoals daar die mossels als er op die zand komt. Ja, prachtig, net zoals die mossels. Jij hebt die zee lief, Hans. Jij kan nooit denken, niet. Dat is aan mijn bloed, meester. Ik reken als die zee niet meer vis het niet, zal ik nog uitgaan. Altijd mijn zeilen spannen daar om die punt zwaaien. Ik en die wind. En Johan? Ja, meester. En Johan. Johan moet schipper worden. Zo zien jij dit, Hans. Maar ik wil graag met jou praten over Johan. Ja, meester. Ik heb nou zo gedacht. Johan heeft een goede kop. Als ik mijn geld kon krijgen zodat hij verder kan leren. Ja, ik heb het ook gedacht, meester. Als ik ook geld kon krijgen. Zelf wat meester misschien voor mij kan helpen krijgen. Dan kan ik nog een skate kopen. Johan kan dan een groter aandeel aan die visvang. Hij is veel te geleerd al. Maar Hans, ik denk daar steekt meer in Johan. Waarom laat je hem niet verder leren? Dan kan hij voor jou en de training zorgen voor jullie oude dag. Hij kan het op die zee ook doen. Die zee was goed genoeg voor mijn pa en mijn opa. Het is goed genoeg voor mij. En het zal goed genoeg voor Johan ook wezen. Maar die zee groeit. Kom eens even een beetje terug. Maar Hans, besef je niet dat die jeugd van vandaag anders is? Hoezo? Hulle wil verder gaan als ik of jij. En het is nodig dat we verder gaan. Verder? Hier kan ook verder gaan, meester. Als ik een nieuwe skuit heb.
kan Johan baie verder gaan as wat hy vandag doen. Ag, Hans, jy's ligsinnig. Maar alle grapje op 'n stokkie. Het die ouer die reg om vir sy kind te kies? Wie anders? Of moet die ouer tevrede wees dat die kind die weg volg van aanleg of neiging? Aanleg of neiging of wat, meester? Johan sal skipper word. Denk daaroor na, Hans. Dis die ouers se plig om vir hul kinders 'n beter lewe te bied. En gedurende hierdie tyd van die jaar dink 'n mens altyd aan kinders. Ek weet wat ek wil hê, meester. Johan sal skipper. Gaan kyk maar of hy buite is, Neelie, en laat my weet. Goed, meester. Is alles reg hier? Ja, ma, ons is al klaar. Ek gaan net gou kyk of hy al hier is. Goed, my kind. Neelie, Nou, Johan. ek hou vir jou plek daar, hoor. Dankie, Johan. Ek is nou net terug. Goed. Naand, Nelly, my kind. Dit is ons by tyd. Jam nie, Labuskag nie. Die boom is al pragtig versier. Ek gaan net gou kyk of hy... Natuurlijk. Je zoekt naar vader Christmas. Ja. Geen padkoos. Laat my verby gaan, Koos. Nie so haastig nie, Neelie, ou kind. Ek wil met jou praat. Ek wil nie luister nie. Jy's tog nie haardraand nie, Neelie. Ek is jammer, regtig jammer. En ek hou van jou. Jy weet dit mos. Wys dit op 'n snaakse manier. Oeh, Naand, Neelie, jou kind is ek laat. nee. Ek sal hulle gaan sê. Goed, ja. Wat skiel jou, Neelie? Jy lyk... Dis niks nie. Kyk, luister na meester. Kom, kinders. Vader Christmas is op pad hiernatoe en ons moet hom op die regte manier ontvang. Wanneer kom my meester? Meester sê hy kom net nou. Kom hy op 'n slee? Hy kom nie op 'n slee, hy kom my koorstenen. Ag, ek glo dit nie. Ek wonder wat hy vir my gaan bring. Ek wil hê julle moet 2 lang rye vorm hier van die boom af tot by die deur. Gou maak nou, mooi wyd paadjie. Gou maak, ek hoor hom al daar buite. En moenie die 3 hoera's vergeet as hy inkom nie. Is julle gereed? Hip, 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 hip. Hip, hip, hoera! Hip, hip, hoera! Hip, hip, hoera! Hy lyk nie dieselfde as laas jaar nie. Hy is dieselfde, dis maar net oom Jan. Ella Prinsloo. Sari Malherbe. Willie de Tooi. Janetta Aapkes. Jelena. Wat loop je altijd zo sterk achter me aan? Loop gaan zelfs met je maats. Ik wil met meneer Van der Merwe gaan praten. Patty Novel. Ja, ek dink hulle is baie handig klein. Baie beter as die ou soort bottels. Ek sal maar met die ou soort moet klaarkom. Dit is seker lekker om 'n seun te hê wat vir my as geld huis toe stuur, sodat jy die dinge kan bekostig. Maar my seun is 'n goeie kind, klein. 'n Baie goeie kind. Kyk hoe gelukkig het meester die kinders gemaak. Maar kyk hoe gelukkig het die kinders vir meester gemaak. Dorothea. Dankie, Letty. Meester, die ding om die blaas moet. Gertie, maar dat is recht. Het is een kaboutervleugje. Johannes. Victoria. Steek toch die kers op, Hans? Wel, Roykos. Hoekom sluit nie aan by jou maats nie? Jan. Ek dink ek sal, meester. Nee, liever, jy graag 'n koeldrankie hê. Asseblief, Johan. Goedje. Bessie de Lange. Frans. Gemmer weer, Nelly. Nee, dankie, Koos. Koos van Roy. Nelly Otto. Johanna Slapper. Rina Ehlers. Francie Coetzee. Sunny van Vleck. Stilte asseblief. Ons gaan nou almal tesame sing. Die Heiland is gebore. Doe. Nee, mooi almal gelyk begin. Ek sal 2 tel. Doe.
1, 2. Die heiland is gebore in stille Bethlehem, by blye engelsange, voeg ek my hart en stem. So lief had God die wêreld, hy sien sy enigste seun, as mens is hy gebore, en bring tot ons troon. Kom na die kruis so nederig, daar lê die kindjie teer. Hy is die spruit van Dawid, hy is ons lieve Heer. Hoor ons sing jy liefdes, en neem ons loflied aan. Is nêrens vir ons beter, as aan sy syde staan. Die heiland is gebore. Jou luiaard, hoor jy nie die eiste roep nie? Staan op! Pas my kos! Ach, gaan na die duivel! Maar die eiste is haastig! Kijk bij ander volk. Jawel. Ek sal vermoed dat die boodskap Giet aan trein is. En sê vir haar baie dankie vir die inleerbottels. Ek sal aan trein. Dag Johan. Dag Nelly. Sit daar. Wel, het jy nou daaroor nagedink? Wat is daar om oor te dink, Nelly? Waaroor kan ek dink? Maar jy moet toch 'n plan maak? Dit is nou 'n nuwe jaar. Almal het planne. Watter planne kan ek hê behalwe om vis te vang saam met vader? Wil jy dit dan nie doen nie? Nee. Jy weet ek sal nooit gelukkig, regtig gelukkig wees met die visserslewe nie. Wat wil jy dan hê, Johan? Ek weet nie, Nelly. Partykeer voel ek dat my geluk ander kan daai berge lê. Ek weet nie wat ek daar sal doen nie. Maar ek moet iets doen wat ek graag wil doen. Weg van die ewige stank van die vis
Weg van die sinlose eentonigheid van hierdie plek. Weg? Maar hoe sal ek ooit kan gaan? Daar's vader. Hy's vasbeslote dat ek in sy spore moet volg. Ek wil hom nie seermaak nie, Nelly. Ek kan hom nie seermaak nie. En tog, Nelly, ek weet nie. Ek sal seker maar moet wag en kyk. Johan! Johan! Ja, vader. En jou motor gegraven? Ek gaan nou, vader. Nou, toe, reur jou, ons is laat. Verskoon my, Nelly, ek sal moet aas gaan haal vanmôre. Nou sal altyd môre se aas wees om te gaan haal, ja. Daar sal seker. Ek moet ook nou gaan. Totsiens, Nelly. Dag Johan. Dag meneer Labuschagne. Hier is die aspa. Zet hem maar daar neer. Heb je klaar die bakstenen afgeleid? Ja, pa. Goed, van die waan op al laat die deuren bij ons Piet. Goed, pa. Dag, Vesterman. Wat wil jy? Net vir jou, Vesterman. Net vir jou. En geen meester om ons hierdie slag te keer nie. Wel, as dit is wat jy wil, hè? Wat die duivel denkt jullie van jullie hier aan? Staan op! Staan op! Ga je terug, Bertje. Al twee van jullie. Er is een probleem, meester. Een groot probleem. Nou ja, dis die plig van die ouers en onderwysers om sulke probleme op te los. Zeker? Dankie. Dankie. As ek net meer tyd gehad het. My werk hou my so vas. Die een wil dit gedoen hè, en die ander dat. 'n Nuwe ruit om in te sit. Ja, ek het ook een nodig. Ja. 'n Nuwe wasser in die kraan. 'n Nuwe gebou. Miskien moet jy 'n bietjie van die energie gebruik in belang van jou seun. Maar hoe, meester? Ek het eenvoudig nie die tyd nie. Ek kan nie eendag op die stoep sit soos 'n skaapboer nie. Of soos 'n skoolmeester die, né? Hulle brood en botter is mis gewis. Hulle kry 5 maande vakansie in die jaar as jy die Saterdag en Sondag tel, en as hulle werk hulle nie eintlik regtig nie. So gaat die ou rempie mis, né? Meester weet ek het nie bedoel... Natuurlijk het jy nie anders, so jy nie nou hier op stoep by my gesit het self vir 'n paar minute nie.
Maar kom ons kyk 'n bietjie na hierdie probleem, Hendrik. Dit kan nie altyd danig moeilik wees nie. Jy sê Koos is wild en ken geen verantwoordelikheid nie. Het jy al ooit probeer om vir hom dit te gee? Ja, ek het alles gedoen wat ek kon. Ek het hom onder laat beginne en hom al die klein werkies gegee, sodat hy kan leer. Net die klein werkies, Hendrik? Was dit verstandig? Hoe meen meester verstandig? Wat anders kon ek doen? Partykeer laat hierdie geringe werkies, of liewers te veel van hulle, 'n mens voel dat die nie nodig is nie, of te onbelangrik, dat hy niks bydra tot iets nuttigs nie. Ja, en dan? En dan voel hy verontwaardig. Hy loop rond en raak in die moeilikheid. Hy beklei, per slot van sake probeer hy net om homself te laat geld. Slaan sal hy help nie, soebat ook nie. Gee hom 'n lewensdoel. Hy moet voel dat daar iets is waartoe hy geroepe is. Alleen dan sal sy lewenslus 'n regte koers kry. Ek erken jou seun was 'n handjie vol geweest, Hendrik. O ja, hy was 'n handjie vol op skool, 'n handvol. Miskien lê die groot fout by my, maar altemat by jou ook. Gee hom 'n regte werk, 'n verantwoordelike werk. Hy sal foute maak, maar dit sal sy eie foute wees en hy sal leer. Hy sal op hierdie manier gouer leer dan wanneer ons probeer kennis in sy keel afdruk. Wat hy nodig het, is simpatie. Om ons medemens heeltemal te verstaan is nie maklik nie. Nie vir enig een van ons nie. O, ons het te min verstand van die opvoeding. Jy en ek, ouers en onderwysers. Mooi zo, Johan. Vol mandjies vandaag. Ja, vader, ons het baie vis. Had ons net nog een skeet gehad. Jij op die 1 en ik op Sophia. Dan kan ons 2 keer sabbel van. Nog een? Ja, vader. Ga nou eens doen voor die varkens, ik zal hier zo klaarmaken. Daar die varkens gaan nog baie nuttig voor ons weer zo zien. Baie nuttig. Met een nieuwe skeet, jij de schipper daarop. Zal alles waarover ons gedroomd, alles waarvoor ons gewerkt het, goed komen. Ja, dit zal moet komen. Daarvoor heb ik gewerkt, meester. Plannen gemaakt. Je kan nooit denken. Die zee was vandaag goed voor mij geweest, meester. Die zee is altijd goed voor mij. Net zoals hij voor Johan zal goed wezen als hij eendag skipper wordt. Dus daarom wat ik hier een nieuwe skeet. Ga je eten, vrouw? Ik ga een beetje naar Tambeti toe. Zij voelt weer slecht. Sê vir haar ek sal môre kom kuier. Goed, meester. En moenie weggaan voor ik terug is en koffie gemaakt heb. Nie. Dis altyd die moeite werd om vir jou koffie te wag, Treini. Ek sal hier wees. Goed. Dan het jy nog jou hart op 'n nuwe skuit, Hans. Ik het. Je kan nooit denken wat het voor mij betekent, nie, meester. Dis wel helder soos daglig. Johan zal in my voetsporen volgen. Maar hoe moet ons wachten tot ik dood is? Een nieuwe skuit vandaag. En Johan zal een rechte skipper worden. Dat zal 2 van ons wees. 2 van ons. Johan zal ook skipper worden. Die zee zal te klein voor ons wees, meester. Ja, te klein. Het is goed om jou zo vurig te zien, nou vriend. Maar is jy so zeker van Johan? Zeker. Zo zeker is wat ik is van die kiri wat meester vashou. Jy het nog altijd van hierdie kiri gehou, nie waar nie, meester? Ja, dat is een mooi stukje werk. Dit was mijn opa's. Een ou jong van die Transkei het het voor hem gemaakt. Daardie krie het al 2 keer om die wereld geseil. Ai, daar was vir jou 'n seeman. 'n Groot kaptein. Wat sy pad oor die 7 see geken het en die branders gery het toe skepe nog skepe was. Ja, dit is zeker, Hans. Hierdie krie het seker oor my vader se blaaie gevluit, net oor myne toe ek 'n kind was. Ai, daar was vir jou 'n man 1000, meester. Hy het seemansbloed in hom gehad, my vader. Op 'n noordkapperjag kon hy 'n harpoen gooi. Dit was 'n wonderwerk. Op 30, 40 tree het hy nooit gemis nie. Ek het saam met hom uitgegaan, meester. Die hele see was ons in geweest, die hele see. En nou, Johan. Ja, meester, en nou, Johan. Hij is mijn enigste kind. Wat mijn vader van zijn vader geleerd heeft en ik weer van hem, moet Johan nou van mij leren. Die kunst mag niet uitsterven, nie.
Seker van hom? Natuurlijk is ek seker van hom. Hy is nou besig om aas te soek vir môre. Maar laat staan vir Johan. Help my om die nuwe skuit uit die Kaap te kry, meester. Dit sal 80 pond kos. Net 80 pond, meester. En die spoorgeld natuurlijk. Ja, ek het die spoorgeld amper vergeet. Maar is niks nie. Jy kan nie dink nie, meester. Met 'n nuwe skuit sal hulle vir Hans die skipper nie ken nie. Hulle sal hom nie ken nie, meester, nee. Hoeveel geld het jy, Hans? Nou vra meester die boer se kuns af. Meester weet mos self, die ou visgeldjies glip sommer so in die waag in. Maar ek het nog die speenvarkies. 10 van hulle, meester, is 'n aardigheid. Meester moet hulle tog sien. 10 uitgevrete knerels. En daar sal nog 'n bietjie kontantjies oor wees na die snoektyd ook. Maar ek moet hierdie skuit hê, meester. 'n Meester moet my help om my geldjies te kry. Asseblief tog, meester. Dink jy regtig die vang sal beter wees met 'n nuwe skuit, Hans? So seker as die see blou is, meester, met 'n beter skuit en 'n nuwe skuit, kan ons baie verder ingaan. Daar, tot by die punt waar die baie of dit is. Altyd, ja, daar. Hans, die skipper. En jou brand 'n groot liefde. 'n Groot liefde. Ek gaan jou help. 1000 maal dankie, meester. 1000 maal dankie. Meester is ook die enigste ene wat my sou gehelp. Jy weet nie wat dit vir my beteken nie, meester. Dankie. Dankie. Johan, jy was toch nie van plan om verby te loop nie? Ek het dit nie so bedoel nie, Nelly. Ek was seker maar net in gedagte. Het moes belangrike gedagtes gewees het. Kan ek hulle nie koop nie? Ek het 'n penny. Ek sal hulle vir jou gee as ek terugkom. Waarheen gaan jy dan? Waar anders as om aas te gaan haal. Dis dit nie waar ek altyd heen gaan nie. Ons het seekat nodig vir môre. Ek dink jy gaan altyd galjoenklip toe vir seekat. Ja. Ek weet nie waarom ek hier langs gekom het nie. Ek het seker nie gedink nie. Nie gedink nie. Jy sê jy is so in gedagte dat jy verdwaal. Dan raak jy weer verdwaal omdat jy nie gedink het nie. Wat is dan verkeerd, Johan? Alles, Nelly, alles. Kom saam met my galjoenklip toe. Ons kan sommer hier agter by die hawe deur aangesien ek so ver gekom het. Maar ek is bang vir seekatte. Miskien vang ons nie eers een nie. Maar wat sal julle dan vir môre se vangs gebruik? Laat môre vir homself sorg. Jy het stil geword, Johan. Wat bekeer? Niks nie. Net het jy gesê dit is alles. Nelly is vir my nie waar nie. Jy hou van my? Ja, Johan. Ek is vir jou. Ek dacht jy het seekat kom vang. Wat wil seekat? Ek is heeltemal tevrede met my vangs. Jou vangs? Ja, ek het 'n klein tweebeen landdiertjie gevang wat ek nie verruil vir al die skatte van die see nie. Jy lyk seker van jou vangs. Ek wil graag seker wees, Nelly. Ek wil dit meer as enigiets. Werk in die lewe is alleen iets werd omdat ek voel eendag sal ons by mekaar wees. Voel jy ook so, Nelly? Sê my, Nelly.
Er is nie meer verblade staan, maar Maar wat, my klein laatdiertjie? jy praat te ver vooruit. Moenie bang wees omdat ek vandag niks het nie, Nelie. Ek sweer so waar die see blou is. Ek sal iets beter word as 'n visserman wat net lewe op die genade van die see. Hierdie armoede sal nie vir my wees nie. Die see is nie vir my nie. Vader wil met alle geweld vir my 'n visser maak. Van spaargeldjies en leengeldjies wil hy vir my 'n nuwe skei koop, my skei soos hy sê. Hy is vas van plan dat ek in sy spore moet volg. Maar hy sal dit nie regkry nie, Nelie. Hy sal nie. Ek het nie die see lief nie. Ek het vir jou lief, Nelie. Vir jou. Wat wag dan vir ons voor, Johan? Wat kan ons doen? Sien jy die visie, Nelie? Kyk ons hy vasgekeer hier in die dammetjie. Hy sal hier nooit uitkom tensy 'n brander hom nie terugspoel see toe nie. Of miskien smyt 'n storm hom hier op die rotse hier agter ons. Wie weet, miskien smyt 'n storm my ook eendag op die land. Kom. Heb jy seker gevang, Johan? Nie baie nie, Vader. En ook nie seker nie, iets beters. Peters? 'n Landdiertjie, Vader. En hy is nog nie eens droog agter die ore nie. Nelie. Nelie. Ja, ma. Jy baie stil geword die laaste paar dae, my kind. Is daar iets verkeerd? Stil, ma. Ek weet nie dat ek stil geword het nie. Ek het die goed gaan weggooi. Is daar iets tussen jou en Johan? Hoekom moet daar iets wees, ma? Ag kom. Jou ma's ouer as 10, my kind. Kan ons nie vriende wees nie? Natuurlijk ja. Maar jy hou van hom nie waar nie? Ja. Baie? Ek hou van hom, ja. Meer as vir enige ander jong kerel. Dit ook as ma wil weet. Nelie, my kind. Ek het julle dopgehou en gedink. As daar iets van moet word. Wat, ma? As jy Johan lief het en julle wil trou. Ma loop ver vooruit. Baie ver. Is dit so? Het jy al gedink wat daarvan moet word, Nelie? Mens hoef mos nie nou al aan te dink nie. Jy moet onthou, Nelie, dat jou vriendskap met Johan jou later aan trou mag laat dink, my kind. Johan is 'n goeie seun, maar wat het hy? Kyk hoe sukkel sy vader en hoe klaar dan trein nie gedurig. As jy ook so moet swaar kry, ek kan dit nie doen nie, Nelie. Ek kan nie toelaat dat jy dit doen nie. Dis nie dat ek te trots is of dat Johan nie 'n goeie seun is nie. Dis nie sy skuld nie. Maar ek gun jou nie so 'n lewe nie, my kind. Die lewe van 'n sukkelende vissersvrou nie. Maar wie sê Johan sou altyd 'n visser bly? Ek weet dit ander planne. Ek hoop so. Ek hoop regtig so om jou ontwil, my kind. Wag maar. Ma sal sien. Ja, maar ek het al om Hans hoor spog. Hoe Johan nog 'n groot man gaan word met die visvang. Hans het 'n sterk wil, Nelie, 'n baie sterk wil. En Johan sal in sy spore moet volg tot Tot wat nou? tot dit te laat is om van plan te verander, my kind. Ek glo nie, ma. Ek glo nie.
Ek onthou dat die winterreëns na my stranddorpie gekom het. Dat dit gereën het weke aan mekaar. En dat stormwinde met geweldige rukswaaie dae en nagte oor die dorpie heen gedreun het. Bo van die bergtoppe af het windgeute met duivelse vermaak neergebulder oor wegskuilende lewe onder. Om ver op see hul vaartlus uit te joel in golfkamme se skuimende wildernis. Dag na dag het dit gereën, vlaag op vlaag, totdat die dorpie onder somber swaar mis begrawe was en 'n mens amper vergeet het hoe die son lyk. Op die verste rotse het die seevoël saam geskuil, wagte. Maar hulle was nie die enigste wat gewag het nie. Hierdie huissetry is vir niemand goed nie. Pragtig vir 'n man met my gees is dit onuithoubaar. Ek wil uitwees, daar buitekant op die see, waar ek kan lewe. Hier voel ek vasgedruk soos dit 'n Noag se ark moes gewees het. As jy 'n bietjie minder van die see gehou het, Hans, sou ek makliker gelewe het. Ons almal so. Die see smeer nie eintlik konfyt op ons brood. Ja, maar dit laat ons skoorsteen rook en daarvoor is ek dankbaar. Dit moet jy nooit vergeet nie, vrou. Ja, maar hoe laat dit die skoorsteen rook? Luister, Hans, want ek kan nie meer langer opkrop nie. Dit is waar dat die skoorsteen laat rook. Dit is waar dat jy 'n bietjie vis vang. Bietjie vis? Ek en Johan? Dat is nie nou oor Johan. Dis juist wat ons moet doen, vrou. Ons moet oor Johan praat, want een van die Nou dae... ja, goed dan. Jy en Johan en die volk. Goeie genigtig, vrou, maar is my skuld. Die volk betaal mos, al ek gee 'n deel van die vangs. Ek is nie 'n gewone visser nie, vrou. Ek is 'n skipper. En een van die dae... Laat my klaar praat, Hans. Hulle betaal vir hulle deel as daar vis is. Maar hoe dikwels gebeur dit? Wat het ons na al hierdie jare bymekaar gemaak? Dis alles verby, vrou. Die volgende vang sal dit anders wees, jy sal sien. Baie anders. Moenie dink ek verwyd jou nie, Hans. Want as ek vir geld wil getrou het, kon dit baie anders gewees het. Maar ek wil met jou getrou. Maar wat het ons? Net genoeg vir kos en klere. Maar wat weet jy hoeveel kontant geld ek het, vrou? En as die varkies eers groot is, wag maar, jy sal sien. Nee, Johan, jy sal sien. En met die nuwe skuit kan ons... Nuwe skuit? Waarvan praat jy? 'n Nuwe skuit, waarmee? Ja, Johan se skuit. Sodat hy kan voel wat die see regtig is. Kan voel wat dit is om so dig by die hart van die see te lewe. Om sy senuwee te voel as die skuit so op die branders bewe. Om sy stem te ken en te weet waar hy sy skatte berg. Wat is skatte? Wag maar. Met my visveldjies. En as die varke eers. En as ek eendag dood is, dan sal Johan 2 skuite hê. Nee, my kind. Dan sal jy nie heeldag sit en speel en neel hier met stukkies hout nie. Die see het my nog nie so mak gemaak soos vir vader nie. Maar hy sal, my seun. Hy sal. Trein, verstaan jy dan nie wat dit beteken? Vir my beteken dit net een ding, Hans. 2 skuite sal net my kommer verdubbel. Al hierdie jare moes ek my bekommer oor jou en die see. En dit word al erger. Elke slag as jy te lank wegbly, moet ek maar rotse toe. Maar daardie angs in my hart het partymal vir my te veel word. Is dit die soort lewe wat jy vir jou seun wil hê? Moet hierdie kommer en sorg nou ook eendag die lot van Johan se vrou word? Genigtig, vrou, hou op met sulke stories voor Johan. Hoe sal hy ooit skipper word? Die see en ek is maats. 'n Goeie skipper in die see is altyd maats. Wie kan dit wees? Ja, Katrein. Hulle moet nou voor so weer met my was. Wat alweer? Die al ewige liefgeleerde. Maar hoe was hulle sal mekaar doodmaak? Ek kom. Loop maar.
Waar is Pols? Hij is weg, baas. Is het zijn werk hierdie? Nee, baas. Maar dat beklei. Ja, leer, baas. Nou, hoe dit dan gebeur? Dit was ek, baas. Ek het dit gedoen. Die smeerlap. Is een vrou dan nie genoeg vir hom nie? Baas, hoeveel maal moet ik nou nog met jullie praten over die bekleierij? Ik weet, baas, ik weet. En werk jij? Ik wil met baas Hans en Lina praten. Loop, zeg! Ik wil je niet, Reddy! Loop! Loop! Loop, jij! Nou ja, bro. Het kan niet zo aangaan, die baas. Ik zou moeten weggaan. Weggaan? Hierdie nepdoenerij. Slecht, baas. Slecht voor allemaal. Had je altijd gezegd. Ons moet weggaan. En zij terug. Weggaan, mijn jong. En jij is dan mijn rechterhand. Misschien ja. Maar die baas kan voor mijn andere hand krijgen. Als banktijd voorbij is, ga ik weg. Ik en Antje gaan op een ander dorp wonen. Weg hier vandaan af. Ik heb gerekend als de nieuwe skate komt. Dan zit ik voor jou, baas Johan daarop. Ik heb jou nodig, man. Als die nieuwe skate komt, zal ik nog hier wees, baas. Maar net tot die vangtijd voorbij is. Als ik hier blijf, zal daar lelijke dingen komen. Lelijke dingen. Apol streekt zoals een kanker aan mij. Apols? Apols? Blij jij net uit zijn pakket. Dat is net wat ik wil doen, mijn baas. Ik en Antje zal weggaan van die dorp af. Nou ja, dan zal het maar zo moeten wezen. Dan zal het maar zo moeten wezen. Hier is jouw pa nou. Kom, Johan. Zet nou neer daar. Ja, moeder. Kom maar, man. Die kost is recht. Ai, die volksje is daar bij je ergernis. En jij werkt dan zo goed met hulle. En toch wil Willem weggaan. Weggaan? Ja, als die vangtijd voorbij is. Maar hoe komt vader? Zonder bijenredens, mijn kind. Apoelse vrouw en Antje zijn jaloersheid. Hij is een verlies, een groot verlies, vooral nou. Dat helpt hem om te houden, zijn niet wel blij. Dank u, vrouw. Maar van dat Samuel weg is, heb ik niet nog weer zo'n jong gehad. Oh ja? Samuel leven moest nog. Natuurlijk, ja. Dat is een plan, vrouw. Een baie goede plan. Hoe heb ik niet eerder daaraan gedacht? Ja? Daar zie je wat recht is, je wat, mijn kind. Jij, Samuel en ik zal iets hier leeg maken. Ons zal iets hier leeg vangen. Net morgen kan ik met hem praten. Kom, laten we bidden. Dag, Samuel. Hoe staan die leven nog met jou, Samuel? Nee, toch goed met me.
Maar wat is dit dan? Die hoes pla mij bij, mijn baas. Die nacht zullen mij klaarmaken. Dat kan niet te ver doen. Jij moet niet zo praten, man. Die hoes zal beter worden als het weer verandert. Ah, de baas weet niet dat vriend niet de baas die borst. En de baas is nou toch geloof. Ja. Allee, Pat. Maar natuurlijk. Niet slecht voor mij ook 2 stokken, nee. Hij, de baas wil die oud worden, nee. Er komt touw de baas nog kennis van. Ja, daar dacht ons gedenkt ons dan niet weer die zon zien opkomen. Toen die groot Noorkapper amper ons. Ja, de opa was niet bang voor die duivel, nee. Hij was een man, hij was een man. Ja, hij was een zeeman. Een groot zeeman. Ja, hij was baas. Na die dag waar hij op de dankste lijf gestikt. Toen staan ze zo'n zwart meer op gang was ik op. De opa had het groot geschreven na die dag. Toen zei hij, snijd die lijn en laat die duivel los. De kleine baas had maar blik geworden. Maar daar een goede dag is voorbij. En ze heeft mij klaar gemaakt, mijn baas. Als die borst mij aanpakt, dan met zijn op het vriend, die er mij allerlei. Daar is meer ziekte niet of die lieve jaren het een middel gemaakt daartje. Luister naar mijn raad. Die hield een beetje bosse wortels. Jij kan niet denken, Samuel. Zijn wortels. Graven uit als die dauw nog blink op zijn blaren. Stampelen pijn. En dan laat je een handvol trekken op een kopje kookwater. Maar die water moet koken. Ja, baas, ja, baas. Dan drink je een halve kopje vol 3 maal op een dag. Je zal zoals een nieuwe man voelen. Je kan niet denken. Recht nog, mijn baas. Dan komt het mijn baas zover je nou toch gelukt. Ik het net gekomen. Ik wou net gezien het. Ik wou zo net gezien het hoe het met jou gaat. Ja, net gezien het hoe het met jou gaat. Het is goed, mijn baas. Baie dank voor je raad. Ik zal het zo maken. Die nacht mag het misschien mij gezond maken. Ja. Word nou maar gauw gezond, hoor. Dag, Samuel. En daar baie groetnis voor die nooit, mijn baas. Weer het die heldere lente gekom na hierdie stranddorpie. En die klam aarde het warm gebroei in die sonnige dae. Terwyl die wachtende veld stil was met die lente se asem deur die bosse. Weer het die ou hawe wakker geword met die voorbereiding vir 'n nuwe vangtyd. En in die stranddorpie was daar 'n gees van bedrywigheid en blye verwagting. Ja, hulle kom voor. Ja, hulle agter. Hulle kom altyd agter. Hoe kan die kleintjies dis 'n boom dra? Kyk daar, 'n wa, 'n regte as 'n wa. Nu sien sien dat ek is reg en jy is verkeerd. Wosa! Ons verbaas ons my vader skuit gebring. Ja, maar dis die hawe. Weg is jy. Waarom ben je zo heftig?
Recht gaan in die wereld. Wat maken we hier aan? Johan! Ja, vader. Johan! Opstaan, mijn kind. Vandaag gaan onze nieuwe scheepvaart inspannen. Altijd die eeuwige haas. Kom jij van hem? Dat doe. En doe, wat is nou zo straks? Niks niet. Stoor daar! Oppas naar die haaien, Willem! Kom bort op naar Nelly! Liever jij en ik, Johan! Daar! Ik breng voor jou de grootste vis! Ik zal het gloeien dat ik het zien! Stoor daar! Zij drijft, meester! Mooi zo! Zij drijft! As. Ja, Willem, wat is het? We gaan te diep in, Bas. Te diep. Dieper als ooit tevoren. En hoekom niet? Vandaag wil die grootste vangst zijn. Ik kan nooit denken, nee, Willem. Een groter vangst is ooit tevoren. Hou er daar, Johan. Ja, vader. Hou er daar, mijn kind. Ja, vader. Het die wind gedraai. Ja, nooit. Pas af, ja, Bos. Heb die baas hier lang gezien? Heb die baas gewoon aan die wind zijn stem veranderd? Het is tijd om te gaan naaien. Hé, stuurbaas. Het is tijd om aan te gaan met visvangen. Gauw op. Die schiet er nog niet vol niet. Wat een prachtige geldtijden met jullie. En het weet goed met dat, meisje. Ja, vader.
Jy skyt al in, Piet. Hulle behoort in te wees. Dis die Seebaaier Hof. Jy het so gesê dat jy gesien het hoe ons gesukkel het om aan te kom. Ja, dis reg. Dag nog, Trainie, kom binne. Nee, dankie, meester. Wat met jou, Trainie? Ek is bekommerd, meester. Kyk net hoe wild word die see en Hans is nog nie terug nie. Hy sal kom, hy sal kom. Hy ken sy ou vriend die see net so goed as ek my swart bord ken. Kom, ons gaan hom tegemoet by die hawe. Net 'n oombliekie. Dit gaan reën, ek sal vir jou 'n jas bring. Daar is nie tyd nie, meester. Die see word so wild. Wat doen jy? Daardie lang glasie kos 4 Ekskuus dat jy verbaas het. Ek het my gevra om hier te laat bly tot môre as jy hout vir die nuwe rak. Ek sal 'n nuwe winkel moet kry as jy so aangaan. Om die hemelsnaam sit neer die goed, anders breek jy nog alles flenters. Die skuite kom al in. Tamela. Ek sou so dink as ek weet. Kom ek skoon hy gemors. Kyk dan eens sien. Kyk daar by die punt. Dis gevaarlik. Neelie, ik kan niet uitgaan nie. Dan is hy nog diep in. Roei julle lemmels, roei! Ons moet so allemaal kan, boy. Ons trek met ons arms en zwem met ons benen. Dag, Nelly. Ek wil graag sien wat jy wil hê. Maar jy help hier op die rots kom af, daar is storm is. Die roei op niks nie, baas. Ons loop te laag voor die branders. Kom ons gooi die voet en terug aan die ziel, baas. Anders gaan ons nog samen nog. Julle dom op aan al twee van julle. Maar die vis sal moet oorboord gaan, vader. Daarvoor sal ek besluit. Ek is die skipper hier. Is er waterskuit al in? Ja, nog nie. Johan, my kind, môre gaan ons vroeg uit. Sorg jy nou vir die aas en kyk bietjie na die gereedskap. Seker, vader. Die aas sal ek sny en na die gereedskap sal ek kyk. Maar ek gaan nie môre saam uit nie. Hy het dan regtig so groot geskrik, my seun. Nou kyk, so iets gebeur maar een keer in 'n man se lewe. Maar ek sê Johan, dis daar miskien 100 daarin, né? Jy kan nooit dink nie.
Maar as ons 'n slegte skeid Dis gehad, nie net die skrik nie, Vader. Skrik kom 'n mens te bowe. Maar ek gaan nie môre saam nie. Vader het self gesê, 'n mens se hart moet in jou werk wees. Myne is nie. joune is nie. Maar het ek dan gedroom al die tyd? Joune is nie. Maar was dit ooit? Vader moet goed verstaan. Hierdie visvangery is vir my 'n straf. Om die waarheid te sê, ek haat die see. Wat? Is dit waarvoor ek jou groot gemaak het? Kos en klere gegee het en geleerdheid boonop? Is dit waarvoor ek gewerk het? Brood het my mond gespaar het vir jou, om van jou 'n mens te maak. Laat jy nou sal kom en vir my sê, jy haat die see? Jy kan dit oor jou hart kry, om vir my te sê, jy haat die see? Jy praat soos 'n dwaas. Dis die laaste ding wat ek verwag het. Dit. Die see het gemaak en jy klere aan jou bas het, en 'n warm bed om in te slaap. Pragtig, 'n hond sou dankbaar geweest. Dan is ek 'n dwaas omdat ek nie die heerlikheid van die visvangery kan insien nie. Jare van my lewe het ek daarin gegee, het ek gekrop en verdra. En wat het ek gekry? Kan Vader my 'n visser opnoem wat iets het? Hulle sukkel hulle lewe om en sterwe in armoede. As die see hulle nie vroeg insluk nie. Nee, Vader. 'n visser wil ek nie bly nie. Ek het altyd gehoop dat jy eendag my plek sal inneem, my kind. Nie 'n visser moet jy wees nie, maar 'n skipper soos ek is. 'n regte seeman, 'n skipper, die trots van die familie, soos ek dit is en soos jou oupa dit was. Laat jy kennis het van die see, sy hard praat en sy sag praat. Laat jy die hart van die see verstaan. Ek verstaan my eie hart, Vader. Die see is nie vir my nie. Maar daar's 'n nuwe skeid wat jou naam dra. Dink daaroor. En nou laat jy 'n man geword het. En my troos op my ou dag. Jy meen tog seker nie wat jy sê nie. Dis maar net die skok van nou die dag. Jy sal sien, nou laat die dae rustiger word. Ek sien wel, Vader. Ek sien die tyd het aangebreek om iets anders te soek. Iets anders? Wat kan jy beginne? Jy wat by my geleer het om effens 'n skei te stuur en om 'n hoek in te gooi en om 'n roeispaan te vat. Wat kan jy doen anders as wat ek jou geleer het? Wat kan jy beginne? Omkom van honger sal jy. Skaapwagter. Skaapwagter word. Dis vir my beter as visvang. Jy praat soos 'n bogkind wat nie weet wat hy wil hê nie. Dis 'n goeie ding dat jou ma nie hier is om jou te hoor nie. Sy sou verstaan. Ek verstaan jou goed. Jy soek waar jy nie verloor het nie. Daar's vir jou net een soort medisyne. Aan die werk op die see soos ek dit wil hê. Môreoggend klim jy in die skei. Ek sal jou leer wat jou plig is. En as jy 'n man geword het, kan jy weer met my kom praat. Ek is 'n man. En ek praat nou met Vader. Môreoggend met dagbreek klim jy in die skei sodat jy kan afleer om jou neus op te trek vir eerlike werk. Nee, Vader. Ja, sê ek. Nie môre of oormôre of volgende week nie. En wanneer miskien? Nooit nie, Vader. Ek is klaar met die see. Wat? Droom ek of het jy dit regtig gesê? Ek klaar besluit. Besluit om regtig so met my te praat. Kerel, ek breek jou ribbekas aan mekaar. Neelie, Johan, ek moet met jou praat. wag asseblief. Kom binne. Nee, waar is jou ma? Sy het geslaap. Ek het net vir jou kom vertel dat ek weggaan, Neelie. Weg? Waarom? Wat het gebeur? Dis Vader. Ons het gestry. Ek het vir hom gesê ek is klaar met visvang. Jy het eenmaal gesê dat die storm jou op die land sou gooi. Onthou jy nog? Ek gaan nie weer terug huis toe nie. Wat gaan jy dan nou doen? Ek sal werk kry. Ergens aan ek in daai berge. Werk wat ek regtig goed sal kan doen. Werk waarvan ek hou. Jy kan nie nou gaan nie, Johan. Waar is jou jas? Kom binne. Ek sal my moeder gaan wakker maak. Ons kan vir jou slaapplek regmaak. Nee, ek moet gaan.
Ek moet nou gaan, Nelly. Terwyl ek glo dat alles vir my sal regkom. Alles vir ons sal regkom. As ek nou gaan, maar alles sal regkom, Nelly. En ek kom gou weer terug. Baie gou om jou te vra om met my te trou. Ek sal vir jou wag, Johan. Dis al wat ek wou geweet het, my lankdiertjie. Nou weet ek alles sal regkom. Nou weet ek is die regte ding om te doen. Tyd sal kort wees. Met jou in my hart. That's it, Johan. Martha. Kom. Dag, baas. Dag, Willem. Hallo jy, man, kom hier nou toe. Ja, wat is dit met jong? Wanneer kom die kleinbaas weer terug, my baas? Weer terugkom? Die kleinbaas? Hoekom vra jy? Ek wou maar net geweet het, baas. Maar waarom dan, Willem? Waarom? Ek wou net vir die kleinbaas dankie gesê het dat hy my liewe gered het, baas. O ja, dis goed, Willem. Dis goed, ek sal vir die kleinbaas laat weet, hoor. Hy is dapper, baie dapper, baas. Ek sal bly wees as hy weer terugkom. Ja, hy sal terugkom, Willem. Sommer gou ook, hoor. Dankie, ek sal vir hom laat weet. Dankie, baas. Dankie. Nou daar nog 'n ding, baas. Wat is dit nou weer, Willem? Weer van Apollo, baas. Ek en Antjie gaan nie wag nie. Ons gaan weg, baas. Sommer nou ook. Wat sê jy daar? Weggaan? Nou al? Maar my jong, jy moet nie so haastig wees nie. Jy moet 'n bietjie daaroor nadink. Ek het gedink, baas, maar ek sal weer dink. Dis wat hy altyd wou gedoen het. Ag, ek is seker hy is nou gelukkig dan, Penny. Ek hoop van harte so. Dat hy gelukkig voel is al wat nou saak maak. Hy is 'n goeie kind, Nelly. 'n Goeie kind. Ja, tante. Ek weet. Ek het sy briefie saamgebring. Hy sê hy sal later 'n lange brief skryf en alles vertel van sy nuwe werk. Ek is bly dat hy vir jou geskrywe het, my kind. Dankie. My bril is in die huis. Ek sal dit daar gaan lê. Sê vir jou ma baie dankie. En sê vir haar ek sal môre 'n bietjie oorstap na haar toe. Goed, tante. Hy moenie nou hierdie brief sien. Hy glo nie dat Johan lank sal wegbly. Sy hart is stukkend. Hy kan maar nie verstaan dat dit vir die kind se beswil is. Dis waar om jou seun so te sien gaan. Maar ek bid ons liewe Heer elke uur van die dag om hom veilig te bewaar en te lei, vir hom en vir sy pa, vir hom en vir... Verstaan nou, Willie? Jy moet aanhou probeer. Ons moet almal werk. Onthou dit. Dag, huis. Dag, meester. Gaan nou maar, Willie. En moet nie vergeet nie. Ja, meester. En toe, waar gaan jy heen met my stok? Dis juist waarvoor ek gekom het, meester. Hierdie kierie was my oupa se gewees. Maar nou beteken dit vir my niks nie. Ek wil hê jy moet dit vat, dis joune, meester. Al my hoop is veredel. Hoe bedoel jy veredel? Kom sit, Hans die skipper. Nee, meester, nie Hans die skipper nie. Sommer net Hans die visser. Ja, hierdie ou kierie was my oupa se gewees. Jy het altyd daarvan gehou, nie waar nie, meester. Nee, nou gee ek het vir jou, vat. Dis joune, meester. Ek het nie kinders nie, Hans. Maar wat met jou gebeur het,
Moet seker baie seer maak. Baie seer. Ja, dit maak seer, meester. Ek het sulke groot verwagtinge gehad. En nou lê die nuwe skuit hier op die land te wag. 'n Mens se werklus en jou moed bly nie altyd ewe jonk nie, meester. Hou moed, Hans die skipper. Ons lot is nie in ons hande nie. Daar is 'n ander wat by die roer staan en die skuit stuur soos hy goed dink. Die Here sal dit regmaak. Dan dink meester ook die kind sal terugkom. Ek meen as hy sy fout uitgevind het en hy kom terug. Ja, juiste man. So het ek ook gedink, meester. Miskien. Maar of hy terugkom of nie, jy het hom 'n goeie voorbeeld gestel. Om leer werk. Nie terugkom nie. Ai, nee toch. En ek het hom dan so nodig. Dan sal ek hom dwing om terug te kom, meester. Hy moet uit sy eie kom. Jy kan geen mens dwing nie. Sien jy, Hans, daar's 'n stuurman by elke skuit. Jou skuit en myne. En hy voer ons waar hy wil. Somtyds op gladde, plesierige see, somtyds in die storm in. Somtyds op 'n visryke bank. En al wat ons moet doen is om te gaan soos die skuit loop. Nie bang word as die storm weer kom nie. Want die stuurman is mos daar. En hy ken die visvangplekke. Of die vangs nou groot is en die lyn wil breek, en of die vangs nou skraal is, wat kom dit daarop aan? Solank so jy en ek goeie vissers was en trou op ons pos. Want elkeen se skuit kom terug land toe. Terug uit die wollende perlemoenveld van die see. Terug na die stil, donker land waar jy en ek gebere word. Elkeen se skuit kom terug. Elkeen se skuit. Die stuurman is daar, Hans. Die stuurman is daar en hy ken die visvangplekke. Hy staan aan die roer en hy voer ons waar hy wil. Somtyds op gladde, plesierige see. Somtyds in die storm. In die storm. Hy ken die visvangplekke. En of die vangs groot is of klein, wat maakt dit saak? Zolang ek en jy goeie vissers was. Goeie vissers. Bas. Ja, Willem. Ek het gedink, Bas. Ja, Willem. Bas sal seker môre uitgaan met Sofia. Met Sofia? Ja, Willem, met Sofia. Ek het nou net gehoor van ou Samuel. Ek het gedog, ek moet vir die baas kom sê. Ou Samuel? Ja, goeie seeman, ou Samuel. Ja, baas, 'n goeie seeman, maar goeie mense moet ook sterwe. Wat sê jy? Sterwe? Ou Samuel? Ja, baas, laas nag het skielik hier gegaan. Ek is jammer om dit te hoor, my jong. Ek het weer gedink om my weggaan, baas. Ek gaan maar môre weg. Môre? Ja, Willem. Môre. Daar goed ek maar nou, my baas. Wat sê jy daar? Weggaan? Dit is nou so, my baas. Het kan nie anders nie. Weggaan? Jy ook? Weggaan? Weg? Dit moet so wees, my baas. Dit kan nie anders nie. Daar was vir my geen ander uitweg nie, Nelly. Verstaan dit asseblief. Maar alles sal nou vir ons regkom. Ek verdien goeie geld en die baas van die waarmaker het my verhoging beloof. Ek werk met vuur en aanbeeld hier in die smidswinkel en die lewe is heeltemal anders. Hier hoef ek nie te wag vir goeie weer om 'n bietjie vis te vang nie. Ek sal my woord hou, liefling, want ek verlang na jou en ek sal gou weer skryf. Maar ek wou eers seker van myself maak
voor ek my daaraan waag. Seker dat wat ek gedoen het die beste vir ons almal is. En dit is moeder, ek weet dit is. Ek het regte werk hier by die waarmakers en ek is hart en siel in my werk. Vuur en yster, blaasbalk en aambeeld. Dit is beter as die lewe op die see. So, dan is dit sy storie. Hy is 'n mooi een wat die baaskap van 'n skipper wil verruil vir ellendige smidswerk. 'n Skipper wil hy nie wees nie. 'n Skipper wat die vars soutlig inasem en vry is soos 'n koning op die blou blink see. Jy kan nooit dink. Wat baas is van sy dag, 'n skipper wat die wind se koers ken en die see se hart klop. Wat met die oseaan se krag saam speel en met hom saam gelop solank dit dag is. Daar vir jou 'n kerel. Maar gebukkend wil hy liewer staan by die vullershoop van 'n smidswinkel. 'n Slaaf wil hy wees, wat steenkooldampe inasem tot dit in sy neusgate sit en in sy longe. Die blinkblou see, die mooiste wat God geskape het, wil hy nie sien. Die donderstem van die branders wil hy nie hoor. Maar as wil hy vreet in 'n smidswinkel. Dit is heiligskennis, vrou. Heiligskennis is 'n sterk woord, Hans. Hy verdien geld, baie geld. Hy skryf sy baas het om 'n verhoging beloof. Geld is nie alles nie, vrou. Is dit 'n lewe waar jy vry kan wees? Maar hy voel vry. Sit, Hans. Die brief is nog nie klaar. Ek onthou wat meester altyd gesê het. Wat jy ook al aanpak, doen dit goed. Ek probeer om daardie woorde na te kom, moeder. Ek is gesond. Gesond in 'n smidswinkel. En hoop om dieselfde van moeder hulle te hoor. Moenie bekommer wees nie, moeder. Dit is die soort werk wat ek wou gehad het. Ek weet dit nou. Wou gehad? Wat weet hy wat ek wou gehad het? Die wispelturigheid van die kerk. Soek altyd iets anders. Ek zweer jou voor, vrou. As ek vandag 'n ellendige smid was, dan het hy weggeloop see toe om skipper te word. Sê groetnis vir pa en sê vir hom, ek is gelukkig. Gelukkig? Wat weet hy van geluk? Die kind was my hoop en my verlange, vrou. Vandag draai hy sy rug op ons, trap hy op die hart van sy vader. Gelukkig? Hey, skryf vir hom, vrou. Skryf! Wat jy moet doen, skryf jy vir hom. Skryf vir hom dat ek ongelukkig is, ongelukkig, en dat hy die oorsaak is daarvan. Ek gaan nie môre saam nie. Ek gaan nie môre saam nie. Nie saam nie. Nee, nee. Vader moet verstaan. Moet verstaan. Die vis wanneer hy is mee straf het. Die see. Die see. Vader, my vis ook nie wat ek het. Ek verstaan my eie hart, Vader. Die see is nie vir my nie. Nee, ek haat die see. Ek is klaar met die see. Klaar met die see. Klaar met die see. Johan. Johan, is die aas reg, my kind? Geelbek sal môre byt. Water sal warm wees. Kyk, die noordewind waai. Ons moet vroeg uitgaan. Vroeg, my sien.
Ek hoop tog net uit ons brief betyds gekry. Hy sal kom, Nigtrein, hy sal kom. My seun, dank die liewe Heer, jy is hier. Dis ek, Vader. Sorg vir die aas. Jy sien wemel van die vis. Ons het nog nooit so vang gehad nie. Daar ver op die tweede weibank. Daar ver. Praat met hom, Johan. Hy eil en sy siel is gedurig besig met jou. Vader. Vader, dis ek. Ek het gekom, Vader. Johan, sit jy met? Jy het teruggekom. Ek het altyd geweet jy sal terugkom, my seun. Nou sal het beter met ons gaan. Jy op die nuwe skeid en ek op ons Sophia. Sy sal te klein wees vir ons, my kind. Te klein. Nou kan ek weer lewe. Weer lewe. Ja, ek onthou. Ek onthou die geharde seeman wat moeite nog gevaar ontsien het. Ek onthou sy fierheid, sy warm hart, sy moed en blymoedigheid. Ek onthou ook sy beproewing en die verlange om sy lewensdroom te verwesenlik. Maar so dikwels as ek na die blinkblou see kyk, sien ek weer die beeld van my ou vriend. Haas die skipper.